Here, wat sê mens na 10 jaar? As ons so terugkyk oor die 10 jaar, kan ons nie anders as om net in verwondering te staan oor alles wat hy gedoen het nie. In verwondering te staan oor die grootheid en die heerlikheid, Here. Van elke persoon se lewe wat hy aangeraak het, van elke verandering wat hy gebring het, van elke storie van herstel wat hy bewerk het. Here, van die wonderwerkstories. Van die wonderwerkstories van hoe hy vir ons 'n spasie gegee het om by mekaar te kom, maar meer pertinent, hoe hy spesiale mense by mekaar uitgebring het om mekaar verantwoordbaar te hou en te groei as disippels van Jesus. Here, hoe hy ons bygestaan het en gedra het in die goeie tye, maar ook so in die moeilike tye. Here, help ons vandag om al ons fokus op u te plaas. En help ons vandag om nie enige mens te verhef of enige persoon te vereer nie. Help ons vandag elkeen om ons oë op u te rig en al die eer en al die lof te gee vir u. Vir 10 fantastiese jare. En Here, ons sien uit na die volgende 10 jaar. Gaan ons vooruit, Here, wees u ons lig en wees u ons kompas en lei ons as gemeente, as volgelinge van Jesus, tree vir tree in u voetspore. Here, ons dankie. Amen. 'N Hele paar jaar terug het ek en Marieke 'n droom gehad. Ons het gevoel die Here op ons hart druk om eendag 'n kerk te begin. Ek kan baie baie goed onthou hoe ons in 2011, einde van die jaar, by mekaar gekom het en daantjie vol mense het bereid was om saam met ons in geloof uit te tree en in 2012 'n kerk te begin binne in Laerskool Deef Malherbe se skoolsaal. En binnekort is daai spasie nie meer vir ons groot genoeg nie. Ons moes 1E saal toe getrek. Die kerk en die casino het ons bekend gestaan in die dorp. Maar die Here se droom het nie daar geëindig nie. In 2013 kon ons 'n stuk grond gekoop het en die Here het vir ons voorsien en vir ons moontlik gemaak. Ek sal nooit vergeet hoe ons in 2014 begin bou het nie. Hoe ons al hoe meer druk van Emerald gekry het, ons die langer daar kon kerk hou nie en ons half noodgedwonge tree vir tree in geloof weer eens moes uitstap om God te vertrou om vir ons te voorsien dat ons 'n kerk sal bou terwyl ons nie geld het daarvoor nie. In 2014 het ons die voorreg gehad om die heel eerste keer op ons eie perseel, ons eie gebou, 'n diens te kan hou. 'N September maand gewees, ek sal nooit vergeet hoe ons tot die oggend vroeg toe gewerk het en die volgende oggend teruggekom reg te maak vir daardie dienste nie. Daar was vensters gewees waar ons kon uitgekyk het na wat sou kom op ons bouprojek en almal het gepraat en deur die vensters geglier en gedink, sal dit ooit moontlik wees? Mense het kommentaar gemaak soos, hierdie is te groot vir die valdriehoek, hierdie sal nooit kan gebeur nie. Maar God het ander planne gehad. God se drome was groter as die drome wat ek ooit sou kon dink. Ons kon in 2019 in ons auditorium intrek sonder matte, sonder die mure geverf, sonder 'n plafon, sonder ligte. Elke liewe tree 'n klein bietjie nader aan wat sy droom is vir ons. Die welsinsgebou klaar gemaak, ons kon ons welsinswinkel oopmaak wat deel was van hierdie droom en ons koffiewinkel, die Sela winkel, 'n spasie waar mense deur die week by mekaar kan kom en kan kom connect. En laastens ons tienergebou. Sien, vandag is ons 95% klaar met ons bouprojek. En ek weet nie hoe dit ons hier gekom nie. Maar die Here droom groter en sien wyer en verder as ons ooit sal besef. Dit is 'n voorreg vandag om mekaar te kan wees in hierdie spasie wat regtig 'n geskenk uit God se hand uit is. Van die begin van die kerk af, 10 jaar terug, was kinders al reeds een van ons hoof fokusse hier by Kompas Gemeente. Ons hart was nog altyd om kinders vanaf 'n jong ouderdom in 'n veilige omgewing en in 'n gesonde omgewing aan Jesus bekend te kan stel. Ja, so by Kinderkerk is ons vas oortuig van 3 dinge. Dat niks is belangriker in 'n kind se lewe as sy verhouding met God nie. En niemand het meer invloed in 'n kind se lewe as sy ouers nie. En dat hierdie 2 gekombineerde invloede 'n groter impak in 'n kind se lewe kan hê. So daarom wil ons graag die ouers betrek dat hulle kan deel vorm van die waarhede van Jesus wat ons vir hulle leer op 'n Sondag. Ons Kinderkerk het maar klein begin. Ons het in Laerskool Deef Malherbe se media sentrum begin waar ons ons eerste dienste gehou het. Vandag is ons so bevoorreg om 'n spasie van 1200 vierkante meter te kan hê waar ons kinders op nog 'n meer effektiewe manier kan bedien. Ons doen dit ook deur om ons juniors wat ons ontdekkers is en so ook ons seniors wat ons eenrigting is te kan skei.
Ons het ook twee wonderlijke kinderkerkhoofde wat aangestel is waar hulle juist elk een op hulle eie bedieninge afsonderlik kan fokus. Daar is soveel stories en getuienisse wat by die kinderkerk gebeur. Stories waar kinders se lewens verander word deur Jesus, waar hulle saam met 'n maatjie kinderkerk kom besoek het en dan hulle weer bygedra waar kerklose ouers weer teruggebring word in 'n verhouding met God. En dit is juist vir daardie rede wat ons droom is om eendag ons kinderkerk fasiliteite heeltemal klaar te kan maak. Ons wil so graag vir hulle 'n wêreld skep waarvan hulle hou, waar hulle tuis voel en waar net hulle graag elke Sondag sou wil terugkom. Hier by Kompas Gemeente is dit so groot voorreg vir ons om tyd te spandeer om ons jeug voor te stel in wie en wat Jesus is. Ons toekoms van ons gemeente te wys dat Jesus het 'n groot rol in elkeen van ons lewe te speel. Ons glo natuurlik hier by Kompas dat God jou ontmoet daar waar jy is. En daarom het ons drie jong manne op hierdie stoele wat saam kan droom oor drie verskillende jeugbedienings. Nou ek en Jonathan het oor die laaste paar jaar gesien hoeveel potensiaal is daar by die graad 7's en hierdie jaar is ons bevoorreg om ook vir Tian deel van die span te hê wat van hier af vorentoe daai pad saam met hulle gaan stap. Nou soos hulle gesê het, dit is nie ons reg nie, maar dit is ons voorreg en dit is my voorreg om eenrigting 7's te lei. En in eenrigting 7's wil ons spesifiek fokus op die graad 7's om hulle verhouding met die Here te verbeter, om die nodige vaardighede te leer om teen groepsdruk en onnodige versoekings teë te staan en in hierdie proses hulle ook gereed te maak vir die hoërskoolbediening. En wanneer hulle by die hoërskoolbediening uitkom, toegee vir ons tieners, dan kan ons nie hierdie storie vertel sonder om te getuig van God se goedheid, sy guns en sy liefde vir jong mense in ons gemeenskap nie. Vir my mooi is van toegee is daar soveel oomblikke, soveel getuienisse eintlik van net oomblikke in God se teenwoordigheid en elke liewe keer dan stap die tieners weg met 'n ander openbaring van wie God is en presies hoe sy liefde vir hulle lyk. 'n Paar jaar terug was daar 'n handjievol tieners op 'n Vrydag aand. Maar nou is daar honderde tieners vuur en vlam wat saam hulle passie vir God najaag. En elke keer wat ons in hierdie ontmoetings met God binnegaan, dan openbaar hy so iets van sy liefde en dit trek hulle net nader en nader aan wie hy is. En Onbeperk het 'n plek geraak waar jong mense kan instap wat op soek is na vriendskap, wat op soek is na gemeenskap en so geestelik. Gewees by die tieners, by die jong volwassenes. Ons wil net so graag deel wees van God se storie. Manne, dis 'n voorreg. So lekker om saam met julle hierdie voorreg te kan uitleef. Wat 'n wonderlike voorreg om terug te kyk oor die laaste 10 jaar by Kompas Gemeente waar ons die voorreg gehad het om die senior lidmate en ook mense uit die gemeenskap te bedien met die liefde van Jesus en waar hy regtig deur sy gees net mense se identiteit kon vaslaan in hom. Ons het deur sosiale byeenkomste, deur toere en reise en sommer net lekker saam kuier mense gekry om regtig te begin groei in hulle verhouding met God, met mense rondom hulle in hulle sosiale, emosionele en geestelike dimensie. Die laaste jaar of twee is dit 'n voorreg om elke Woensdag rondom die woord van God bymekaar te kom en saam te groei met mekaar. Waar ons mekaar se laste dra, mekaar se vreugdes deel, dis 'n voorreg. Oupaant het nog altyd 'n ongelooflike hartklop gehad, 'n passie vir mense en 'n passie vir die gemeenskap en 'n passie om deur God se genade 'n verskil te maak. Ons is ongelooflik dankbaar om te sien hoe baie die Here vir mense gedoen het deur Oupaant die afgelope 10 jaar. Daar's so baie mooi stories, stories van nuwe hoop, stories van 'n nuwe begin en net om te sien hoe die Here absoluut ingegryp het in mense se lewens. Dit is inspirerend om te sien hoe 'n behoeftige persoon op 'n waardige manier bedien kan word en hoe God net regtig op pad met daardie persoon stap, hoe hy genesing bring, hoe hy geestelike groei bring en hoe hy net hernuwing bring. In Matteus 19 vers 14 is daar baie belangrike opdrag wat die Here vir ons gee. Wat vir ons sê, moenie die kindertjies verhoed om na my toe te kom nie, want aan sulkes behoort die koninkryk van die hemele. Kinders is een van Oupaant se spesiale kosbaarste bedieninge. Deur God se genade, gehoorsaamheid aan hom en deur sy leiding is Oupaant in 'n spasie waar ons kinders kan bedien in 'n behoeftige situasie in ons gemeenskap. By Oupaant glo ons dat geen situasie permanent is nie. So ons glo met die regte leiding, liefde en gebed sien ons uit na soveel meer wenne vir die koninkryk. Ons sien uit na soveel meer gelukkige gesinne, gesonde huwelike en gelukkige kinders. So 'n klein stoorkamertjie. Na so 'n groot gebou met 'n koskas en klerebank, staan Oupaant vandag sterk, trots, dankbaar en opgewonde vir God se plan vorentoe.
As ons terugkyk oor die laaste 10 jaar na Kompas se klein groep story, dan is dit eenvoudig Jesus se liefde wat in rooi bold hoofletters geskryf word van die begin af tot die einde. Die hoeveelheid mense wat betrokke geraak het en die variasie van verskillende klein groepe wat ontstaan het, het ons almal se verwagtinge oortref. Klein groep leiers het hulle hand begin opsteek en hulle lewens begin opoffer. Mense se lewens wat hartseer en stikkend was, het gesond geword. Christus het ons uitgedaag om vir mekaar lief te word en lief te word vir mekaar soos wat hy vir ons lief gehad het. Kleingroepe het 'n spasie geword waar God inspraak maak in mense se lewens en waar vriende mekaar verantwoordelik hou vir lewensveranderende groei. Mag Kompas kleingroepe vir die volgende 10 jaar steeds 'n onweerstaanbare weergawe van God se liefde bly. Omtrent so 3 jaar gelede agter in die ou kerksaal in so 'n klein donker hokkie agter 'n gordyn met een kamera is waar ek die Here die eerste keer ontmoet het. Dit was maar net die begin. Daarna met elke tegniese uitdaging het die Here my letterlik forceer om net op hom te vertrou en net te weet dat hy sal voorsien. Maar dit was nie gewees totdat ons heeltemal moes toemaak, ons dienste moes opneem, alles moes stream dat ek werklik die Here se guns beleef het wanneer 'n mens net op hom vertrou nie. Reg, Jones? Verseker, Frankie. Ek meen as ons moet sit en dink op die stadium aan die hoeveelheid verhoudings wat hier by hierdie kerk gebou is en hoe Jesus se liefde ons almal net soveel nader aan mekaar gebring het. Dis lewenslange verhoudings wat hier gebou word. Ek meen ek het self my vrou ontmoet hierso. En jy, Cass? So ek het gesien in die aanbiddingsbediening het ek gesien hoe Jesus daai bediening kom vorm het in meer as net 'n musiekbediening. Ek het gesien hoe Jesus ons musikante en mense om ons harte kom aanraak het en kom vorm het deur vriendskappe, ware vriendskappe en sy onvoorwaardelike liefde in ons spannetjie. So hoe na 8 jaar wat ek betrokke is by Kompas gemeente, seker 'n kort rukkie van hoe goed die Here vir my is. Ek het op 'n jong ouderdom my hart vir die Here gegee. En elke dag deur die res deur my lewe het hy homself my geopenbaar. Die laaste 8 jaar by Kompas was net 'n ongelooflike reis waar die Here gekom het en dinge vir ons kom verander het, dinge vir my kom wys het, my betrokke gekry het by iets wat ek nooit gedink het vir my moontlik is nie. Ek onthou gesprekke waarin ek was en dit en 'n begeerte genoem het en die Here my drome net kom waar maak het om deel te kan wees van 'n storie. Nie my storie nie, maar sy storie. En elke dag is dit net vir my 'n groot, groot voorreg om gehoorsaam aan hom te kan wees en te kan voel en te kan beleef wat hy vir my sê. My grootste uitdaging daagliks is net om sensitief te wees wat die Here vandag vir ons beplan, wat hy vandag op ons tafel sit en hoe dit vandag vir ons lyk. Ons het soveel verskillende elemente gekyk sopas op hierdie video en jy kan sien hoe God se goedheid, se grootheid en sy seën op ons gemeente is. Maar as ek vir 'n oomblik kon dit moontlik maak om die gordyn net terug te kan trek dat jy agter die skerms kan inkyk en kan sien wat die stories is wat dag in dag uit plaasvind binne Kompas. Daar sal nie genoeg tyd wees binne in hierdie video of binne in hierdie jaar of binne in die volgende 2 of 3 jaar om alles vir jou te kan vertel nie. Maar baie eenvoudig en kort. Daar was mense gewees wat nie in God geglo het nie, wat nou in God glo. Daar was persone gewees wat kerkloos was, wat 'n geestelike tuiste gevind het. Daar was mense wat se huwelike uitmekaar uitgeval het en waar God gekom het en huwelike herstel het. Daar was kinders gewees wat weerloos was en ouerloos was en ouers gevind het. Daar was mense wat werkloos was, wat werk gevind het, mense wat geen ondersteuning gehad het, wat ondersteuning gekry het, mense wat verslaaf was, waar verslawing gebreek is en waar die Here hulle nou gebruik vir sy koninkryk. Was mense wat hier voor gestaan het, hulle kinders aan die Here opgedra het, 'n belofte gemaak het om te sê, Here, ek wil my kind groot maak in U wil en U weë. Hoeveel getuienis het jy al gesien van mense wat hulle self laat doop in die kerk, wat Jesus volg deur die doopwater as gelowiges en hulle storie kan deel, hulle storie van lewensverandering en hulle stories van restaurasie en vergifnis. Sien, ek kan nie vir jou al die stories vertel nie, ons het nie genoeg tyd nie. Eendag soms al stories hoor. Maar vandag wil ek jou uitdaag. Dat ons die Here sal dankie sê vir elke storie wat ons ken en vir elke storie wat ons nie ken nie. Maar die belangrikste storie wat ek jou uitdaag om vir Here dankie voor te sê vandag is jou storie. Ek is dankbaar oor my storie by Kompas, oor wat die groei is
die beskerming, die dra, al die dinge wat die Here vir my gedoen het in my eie lewe. In die tyd saam met Kompas. En vandag, op hierdie 10de verjaarsdag, kom ek en jy gee hom die eer vir die storie wat hy in ons lewe kom skryf het. As ons terugkyk oor die laaste 10 jaar, dan word ons oorweldig met soveel dankbaarheid en die Here se genade. So vir my Marie se kant af, baie gelukkige 10de verjaarsdag Kompas. Happy birthday. Goeiemôre en welkom by ons 10de verjaarsdag. Hierdie lied wat ons nou net gesing het, is 'n lied wat ons geskryf het net vir vandag. En die lied is 'n uitnodiging vir my en vir jou om die Here te prys en te loof vir wie hy is en vir alles wat hy vir ons doen. So ek wil jou uitnooi, staan saam met ons. Kom ons maak sy naam groot en kom ons loof hom vandag. Hoër as die hemel en dieper as die see. Vyer as die heelal, is die liefde van die Heer vir ons. Groter as ons vrese, sterker as die dood, ongetemde vreugde, 'n ewige hoop vir ons. Wie kan vergelyk wie U is? Daar is niemand soos Jesus. U is goed, goed in alles wat U doen. U spreek lewe en vrede oor elke seisoen. U is getrou aan U beloftes, 'n baken van lig in die duisternis. Dis wie U is. Dankie Jesus, wie U is.
dankie Jesus. Dankie Jesus, wie U is. Dankie Jesus. Dankie Jesus, wie U is. U is goed, goed. En alles wat U doet, U spreekt leven, vrede, oor elke seizoen. U is getrouw aan die beloftes, een baken van lucht in die duisternis. Dus wie U is, U is goed, goed. En alles wat U doet, U spreekt leven, vrede, oor elke seizoen. Praise the Lord, praise the Lord.
Hy is goed. Prijs die Heere als wat lewe. Prijs die Machtige Heer, want U het wonders gedoen. In naam sal ons zien, o machtige Heer, want U het wonders gedoen. Met ande omhoog.
is waardig, Heer. U is so waardig, Heer. Met hande omhoog sal ek U loof, want U is waardig, Heer. U is so waardig, Heer. Vir U sal ek sing, my dankoffer bring, want U is waardig, Heer. U is so waardig, Heer. My dankoffer bring, sal ek U loof. Vir U sal ek sing, my dankoffer bring, want U is waardig, Heer. U is so waardig, Heer, lieflike Lam. Heere, vanoggend wil ons het elkeen ons focus net op U plaas, Heere. Ons hande omhoog hou, want niemand anders is waardig om geprys te word en verheerlik te word, behalwe U, Heere. Ja, Heere, hoe kan ons dankie sê vir die 10 jaar wat verby is en al die seën? En vir wie sal ons kan anders die eer gee behalwe vir U? En hier is vandag ons oomblik, ons tyd, ons focus is om net vir U dankie te sê, net vir U te verheerlik, net U genaam groot te maak, Here. Ek bid so dat elkeen van ons, die so is vandag, sy harte net sal skuif, ons oë net sal skuif en het sal rig op U. Dat ons self in ons eie lewe sal kyk en sal bewus word, wat is dit wat U in ons gekom doen het, en hoe U elkeen van ons lewens aangeraak het, en hoe U ons verander het, en hoe U ons gedra het, Here. So vanoggend, Here, baie dankie. Dankie vir alles wat U vir ons moontlik gemaak het. Dankie vir alles die vir ons gedoen het. En alles die steeds doen in ons. Ons is so afhanklik van U en ons die so nodig. Ons dankie, Here. In Jesus naam. Amen. En amen. Jy kan sit plek in neem. Baie, baie dankie. Nou, ek het so een ander klein verrassing wat ek graag met julle net wil deel vanoggend, en is so lekker, heel eerstens dalk net van my kant af, gelukkige 10de verjaarsdag. Mag het een incredible dag wees vir jou, en mag jy God se liefde en sy guns en genade beleef so binne jou eie lewe. En dankie die tyd gevat om hier te kan wees. As jy vandag vir die eerste keer hier so is, ons doen hierdie elke Sondag, precies net so. Elke week, dis wat ons doen, so op 'n sekere tyd, dan gebeur as ek 'n random goeders. Nee, dit is normaalweg so nie, ons is bly jy sê, ek hoop jy geniet hierdie diens, is vir ons te baie speciale diens. Maar vanoggend is ek bevoorreg,
massieve opoffering om hier te wees. Vir so 10 maanden lang gaan het, so rikkie hier wees dier een maand en dan een rikkie in PE wees, want in 1 jaar se tyd sy dochterkie hoofmeisie geword by laerskool in PE, so Mats gaan daar bly, maar ons gaan hulle gereeld sien en van ons kant af af ondersteun, wat ek graag wil doen vir ons as gemeente net, kom ons bid vir die twee en sê vir die Here dankie heel eens as hulle terug is, maar ook so net dat hy hulle sal sien in die volgende seisoen en ook so in seisoen en hulle seisoen, nie, so saam met ons, so kom ons bid saam. Here, so baie dankie, as jy vir die moeigheid het, steek uit jou hand, Here, so baie dankie vir die twee incredible mense en dankie vir wie en wat hulle is en Here, ek bid dat hulle sal sien met dit waarvoor jy hulle geroep het, en dat hulle jy weer kompas wees, Heere, ek bid dat jy hulle net sal dra in die tyd, en ek bid, Heere, dat jy hulle duidelijke leiding sal gee, en dat hierdie seisoen, of hierdie tydperk, wat hulle so op en af gaan moet wees, Heere, dat het somme vinnig voorbij sal gaan, dat hulle allemaal hier so op mekaar sal wees, somme so binnenkort, en Heere, ek dankie vir hulle gehoorsaamheid, en ek bid seën hulle vir hulle stappe van gehoorsaamheid, hulle stappe van geloof, en hier is vir ons een amazing groot voorreg om so op die 10e verjaarsdag vir hulle twee weet ek en sê welkom terug, welkom thuis. In Jesus naam bid ons het. Amen. Dis lekker om julle twee hier te hê. Kom ons gee hulle nog aan het lap en sê vir hulle baie, baie welkom. En weet jy, die ergste van alles is, ek dink waarskynlik Garnet is die eerste Engelse ou waarvan ek rarig hou. Ek dink hy is nogal near te bad vir 'n Engelse persoon. Nou, ons het die laaste paar weke, of die laaste 2 weke, was ons bezig met die reeks wat toeskouwers nooit sal weet nie. En dit is alles eindelijk wat het oploop van vandag, ons 10e verjaarsdag. En vandag gesels ons so 'n klein bietjie oor wat toeskouwers nooit sal weet nie, is wat agter die skerms gebeur het. En as ek en jy so vinnig half dink is, wat toeskouwers nooit sal weet, agter die skerms gebeur het, en daar is soveel dinge wat mens al gehoor het, van julle wat hier so sit vandag, het al stories gehoor, of dalk miskien, op een stadium toe jy ons nog nie geken het, ken het net, jy stories selfs dalk miskien vertel van ander mense, wat jy gehoor het van mense, so, agter die skerms gebeur al constant dinge, agter die skerms al constant mense wat opinies vorm, en mense wat idees het, en ons word baie keer geconfronteer met klomp dinge, en mense bijvoorbeeld klassificeer ons, as die Rykmanskerk, ek sal baie keer stel wat ek al gehoor het, een keer wat in die val weekblad een ouwe artikel geskryf, dat jy moet jou betaalstrookje ingee, voor jy die lidmaat word by Kompas, wat 'n amazing model is, ek dink ons kan rarig dit oorweeg, en bykie daar oor praat, maar dat is nie noodwendig vandag nie. Een van die ander lekker dinge wat hulle ook gesê het, is dat mens, byvoorbeeld soos 'n aansluitingsfooi betaal, en een story het ek al een of twee keer al vertel het, is een spesifieke oproep van een vriend van my wat een prokureur is en hoe sy ontvangsdame is met mekaar gesels en sê maar om deel te raak van Kompas moet jy 10.000 rand betaal en ek, soos een aansluitingsfooi, het julle nie gehoor daarvan nie? So, maar in elk geval ons gaan nou daar oor met praat, maar so in die oomblik hy bel hy my, en hy sê, hoor hy, my dames by kantoor, het sê vir my, daar is soos een fooi wat mens moet betaal, dat jy een lidmaat, hy het nog die lidmaatskap plaas gedoen op daar, een lidmaat kan word van Kompas, en hy sê vir my, ek hoor, dit is soos 10.000 rand, ek sê, ja, maar verstaan, nummer 1, jy is een vriend, en nummer 2, ons is special wat ons hierdie maand hardloop, wat jy 50% afkry, so dit is net 5.000 rand, vir die maand. Dat is baie stories, en dat is baie dinge wat mense kwijtraak, en dit is toeskouwers wat baie keer dinge sê, nou net so vertel het die weer eens, as jy nou vandag hier so vir die eerste keer is, daar is nie lidmaatskap fooi nie, en ons vra nie jou payslip nie, so jy kan ontspan, jy kan jou ID wegsit, dat ons doen nie soos een credit check of enige soeits, as jy wil deelraak van die gemeente op een manier nie, maar baie keer hoor mense maar baie verskillende dinge rondom die kerk, ons het nou die dag het ons een klomp predikante hier gehad, en iemand se comment van, ja, maar het, ons het gesien, jylle het sommer jylle mol gebouw, en jylle het hier een of ander winkel ook nog hier binnen, en dit en dat en die volgende, en dit is toeskouwers. Toeskouwers sal nooit weet wat achter die skerms gebeur het nie. Nooit nie. So vandag dalk miskien, ons het so klein bykie probeer, om vir jou te wys vandag, maar miskien dalk is een goeie vraag, wat het achter die skerms gebeur?
Jullie wat al lang hier is, jullie wat al 10 jaar samen met ons die journey stap is, wat het alles achter die skerms gebeur? Wat is dingen wat mensen ook misschien moet vooruitkijken wat achter die skerms gebeur het? Of dingen wat je ook misschien nooit van zal weten, of je ook misschien nooit zal beseffen? En ons baie, en ek gaan waarschijnlijk die meeste van het niet noodwendig met jullie deel nie, maar 10 jaar terug was ons vol emoties geweest en vol opgewondenheid geweest. En ek en Marieke het in december een vergadering hier gehad, so met een paar mensen, so met wie ek een pad gestap het al voor 6 maanden voor ons die kerk ontplant het hier, en hard gewerkt het en die goeders, en die spanning en die tension en die opgewondenheid, alles so, klomp verskillende emoties. Daai december in 2011 is nogal tamelijk groot geweest, maar wat ons hart was, net soos reguit vorentoe, ons hart was geweest om Afrikaanse kerk te vestig in die Valdriehoek. Ons gevoel dis wel vir die Here ons roep. En hierdie Afrikaanse kerk moet 'n kerk wees waar kerklose mense, nou net om dit te klassificeer wat 'n kerklose mens is, dis iemand wat vir 2 jaar lang nie in die kerk was nie, dis 'n kerklose mens. Waar kerklose mense weer 'n geestelike tuiste vind, waar mense wat nie in God glo nie, 'n veilige plek het om heen te kan kom, en waar mense uitgedaag kan word om nie net Christene te wees nie, maar volgelinge van Jesus Christus. Ons het nie noodwendige prentjie gehad nie, ons het nie geweet hoe gaan dit uitspeel, of wat gaan gebeur, of hoe dit gaan lyk nie, ons het laatst ook daar gepraat, ek het nie 'n rooi telefoon, of een e-postadres, ek kan sê, okay, stuur vir my, gaan in die plan, en dan weet ons hoe lyk het, en dan kan ons besluit of ons in of ons uit is nie. Dit was letterlik 'n geloofstap wat ons maar moes geneem het, en God vertrou het, en ons prentjie in ons kop was gewees, om, as ons na 10 jaar, wat ek en Marieks mekaar gesê, daar december, terwyl ons in die Aberdeen op een balkon buiten vir die sterre kyk, die meest depressingste New Year's tyd in ons leven, en gesê, liewe hemel, dis nou 2012, en nou hierdie jaar is die jaar dat ons kerk moet begin, en ek het vir gesê, maar wat denk jy, hoe sal het lyk as hierdie werk? En ek het sy daar aand gesê, maar as daar 500 mense is wat deel raak van die gemeente, en wat sy levens verander word, dan het ons levensdoel bereik. Dan is ons daar. Dan is het fantastisch en dan is het great. Maar God het een ander plan gehad. Sien wat God op ons harte gedruk het, en vir baie van julle het die tekst al gehoor, en hier is ons hart, en dis waar ons hart en ons droom vandaan kom, is een gedeelte in Markus 12 vers 28, en hy sê het so, en of die skrifkenners het nader gestaan en geluister in die argument, beïndruk die Jesus een goeie antwoord aan die Sadduseërs, vraai hom toe, watter gebod is die heel belangrikste? Watter opdrag is die heel belangrikste? Wat is die belangrikste wet van al die ander wette? En Jesus' woorde, Jesus het hom geantwoord, die belangrikste gebod is die volgende, luister o Israel, die Here onse God is een as die Here, en daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou ganse siel, jou totale verstand en al jou krag. En die tweede gebod is net so belangrik, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Hierdie twee vorm saam die allerbelangrikste opdrag. En hier is 'n teks wat ek en jou al baie gehoor het, en ek dink nie noodwendig hierdie teks is uniek tot Kompas nie. Inteendeel dink ek hierdie is eindelik die unieke roeping van elke liewe persoon wat op die aarde loop. En hier is die Here op ons hart druk om te sê, maar dis wat ek wil hê julle gaan moet doen. Ek wil hê julle moet mense help om te groei in hulle liefde vir God en vir mens. Maar as jy al ooit met mense gewerk het, iemand wat hotelbestuurder was, het altyd, daar by Emerald het hy gewerk, en het hy altyd vir my gesê, Andra, en sê vir my, Marius, weet jy wat, hoe meer ek met mense werk, hoe liever raak ek vir diere. As jy met mense werk, dan weet jy, daar is opofferings. En daar is dinge wat mens vuis, en daar is dinge wat mens moet deurgaan. As jy jou roeping volg, en as jy gehoorsaam probeer wees aan God, dan is daar opofferings, en Kompas story is niks anders dan nie, daar is baie opofferings wat ek en Marieke moes gemaak het, en daar is baie opofferings wat ander mense moes gemaak het, vir ons om vandag een geestelike tuis te hê, soos hierdie, vir ons om vandag so by mekaar te kan kom. En ek kan vir jou van die opofferings noem, en daar is 'n hele massiewe lys van hulle, maar ek en Marieke het 'n tamelike gemakkelike lewe gehad, en ons is heeltemal comfortable, en ons het nie nodig gehad om te stres oor allerhande snaakse goed, soos salarisse betaal, of enige so iets nie. Ons het 2 kinders gehad op daai stadium, en
jylle, ons het toe maar besluit om hulle te hou ook. Hulle, so ons het hulle nog steeds. En my manku was 9 maande oud, meiekie was net so by die 3 jaar oud gewees. En ons het sak en pak, ons lewe opgepak, eers nog vir tyd rondgekommuut en hier naartoe gekom in een vreemde dorp, iets wat mense nie weet nie, achter die skerms. Een van die dinge wat ek en Marix moes gedoen het, is ons moes een leningsooreenkomst geteken het, van 750.000 rand met 15% rente, in ons persoonlijke kapasiteit, vir die begin van die gemeente. En, dit was nogal uitdaging gewees, om die besluit te neem, ons gegroot is ons bedoen, en dis die stappe wat ons geneem het. Daar was nie erg enige geld gewees, netwendig, wat al iwers geleid, wat ons kon getap het van hen. En ek en sy het gekom, en die Here was goed vir ons, dat ons binnen die eerste maand, die heel eerste maand, kon ons myna salaris betaal. En ons kon aangaan, en ons het al die staf gedoen, wat ons moes gedoen het. Na maand 4 was het moeilik vir ons om administratie dame aan te stel, en in maand 5 het ons een groot geloofstap geneem om die heel eerste predikant te bevertel. Nou, ek deel met jou so'n klein bietjie geheime, want ons is bezig met die reeks wat toeskouwers nooit sal weet nie, en jylle is vandag hier, jylle is nie toeskouwers nie, jylle is deelnemers, so ek gaan hierdie vir jou sê. En ek weet nie redig of die persoon van wie ek nou gaan praat noodwendig dit is, weet nie, ek kan nie onthou of ons ooit die gesprek gehad het nie, maar toe stel ons vir Koos aan. En ek sal nooit die proces vergeet nie. So Koos is toe klein bietjie dieder as ek is. En ons het nie eindelijk die geld om aan te stel nie, daar is nie geld eindelijk daarvoor nie. En ons maak die besluit om vir Koos aan te stel, en Koos kry meer as ek. En maar dis die droom, en ons weet, dis die volgende logische stap, en einde van die maand, julle, ek meen, hy het nie eens geweet, ons het nie geld om te betaal nie. Hy kon enige bedrag maar genoem het, want ons het nie geld gehad in elk geval om enig iets te gee nie. En in die einde van die maand het die kerkse inkomste precies gelig met wat sy salaris is. En dis klein goedjies mis baie keer vergeet en baie keer verby kyk. Ek dink hoe mense in die Dave Malher by die school sal moes reggemaak het, elke saterdag, elke vrijdag, 7 dae week, ek en Marieke die eerste jaar van Kompas te begin, elke liewe dag, 7 dae week gewerk, ek en sy, en ek weet nie of jy hierdie kan onthou nie, maar het ek en sy, ons kon nie bekostig om huis te gaan, tussen die dienste nie, ons het nog in Alberton geblei, ek kon ons nie bekostig om huis te ry in die ochend, na die ochenddienste, voor die aanddienste begin, en slaap ek en sy in moederskamer, as Benny is, ek is rarig jammer, jy het nie geweet, ek het in jou moederskamer, die personeelkamer van Dave Malherbe, het ons daar geleen, geslaap en gewacht vir die aanddienst om te begin, laat ons daar kan wees, en dan oppak in die aande huis toe gaan, en klomp interessante tye, en daar was baie opofferings gewees, in die proces, maar so ook baie mense, daar was soveel mense in ons gemeente, wat hulle tyd gegeet, ek meen, daar was tye gewees in Emerald, dan bel ons 2 uur die ochend, dan moet ons ingaan, om die saal skoon te kry, op een sondagochend 2 uur, en dan het ons klomp vrywilligers, en ek gaan dit net sê soos dit is, julle ken my altyd in die tyd, op sekere goeders, ek is klein bietjie onafgewerk, hierdie is een van hulle, dan moet ons die drankbottels optel, van al die mense wat al gesuip het, en die drankbottels is nog soort van okay, verstaan, dit het bietjie funky reek, wat na die saal gehang het, maar die koets in die gordijne was nogal moeilik, dit was nie lekker gewees nie, dit was nie heavy fun gewees, om dit met mekaar te krap, en dan het ons 25 liter air freshers, julle wat al was, en ek sien paar van julle gezichte is, so julle vrou was sal het onthou, dan vat ons 25 liter car air freshener, dan reik dit as jy instap of die E&E centrum dier een car was, wel hy was, as jy inloop, maar het was goeie tye gewees, saam met al die opofferings, ek dink in die geloof staan, die ure en die tye wat ek weg van my familie was, en aande hier spandeer het, en gebouw het, en gewerk het, en naweke hier tyd spandeer het, en al die dinge is opofferings, en dan is al persoonlijke opofferings. Goeders was seer wees, Sas, en waar ek en Marieke op een stadium, rarig, met die hele losmaking ding van Devenscentrum en al die stuff wat daar gebeur het, waar ek en sy dit sterk oorweeg het, soos hierdie is rarig net so uit my hart uit, waar ons een geleentheid gekry het om, hierdie gaan weird link, maar spar in, waar ook al, te gaan begin, of dalk miskien, ek weet nie, vis en chips winkel, in Kuala Lumpur, maar waar ons net die makkelijke route kon gevat, om te sê, weet jy wat, kom ons stap net weg.
Ons is nie lus vir die fight nie. Ons is nie lus vir die proses nie. Ons is nie lus vir die gemors nie. En waar die Here met groot genade mense rondom my gesit om my te help en my te dra en sin in my kop in te praat. En waar ons die keuse moes maak om die moeiliker pad te stap. Om aan te hou beklei, te beklei vir elkeen van julle wat hier so sit. Te beklei vir 'n geestelike tuiste en vir 'n welstand en die regte besluit te neem. En ek probeer iemand sleg te praat hier deur nie, asseblief oor my hart in dit. Maar waar ons 'n keuse kon gemaak het om te sê kom ons baie net eerder. En waar ons gevoel het maar dit is nie wat die Here vir ons sê ons moet doen nie, ons moet aanhou en ons moet aanhou probeer. So met al hierdie opofferings was daar ook natuurlik agter die gordyn wonderwerke baie. Wonderwerke wat ons gesien het op 'n gereelde basis en baie keer is van die goeders baie praktiese goeders soos ek staan op die dak en ons het nie geld om 'n elektriesien te betaal nie. Ek wil net so vinnig kyk of hy hier is. Ek is so bly hy is in die kerk vandag. Maar ons het nie geld om ons elektriesien te betaal nie en hy is die amazing mens wat ons ongelooflik baie gehelp het en bygestaan het en ek sal nooit die dag vergeet nie en hy sal die storie onthou, ek het vir twee mense betrokke by die storie gebel en die storie vertel, want het is belangrijk om die storie te vertel het, maar ek staan op die dak en hy sê vir my, Marius, ons het 'n paar rand nodig, en ek sê, hoor ek hy, maar hoeveel het jy nodig, en hy sê, nie, ons het ek dink 3 of 74.000 rand nodig, en ek sê vir hom, jy eerlik, ons het nie die geld om jou te betaal nou nie, en hy sê, nie, is fine, maar dit is einde van die jaar, dit is rondom December, kan ons asblief nie probeer om 'n plan te maak, en ek sê, wel, ek gaan probeer, maar ek kan jou niks beloof nie, en hy het ons regtig baie al gehelp op, ek dink op daai stadium het ons al 4 maande wat ook al geld geskuld en ek sê vir hom, weet jy wat, okay, ons gaan, kom ons kyk. En daai aand, jy betaal iemand precies daai bedrag in die kerkse rekening in. En gaan terug na hom toe en sê, okay, so hier is dit wat ons ontvang het. En ek bel die persoon wat die betaling gemaakt het en gesê, dis wat vir ons gebid het. En daar is baie sulke stories, hierdie is net 'n story, maar daar is baie sulke stories. Wonderwerke van hoe daar geestelike wonderwerke plaasgevind het. Dinge wat ons nie besef nie, maar hoe die Here families omgekeerd en omgedraai het en herstel het en gesond gemaak het. Jy sit met 'n storie in jou eie lewe van wat die wonderwerke is wat die Here in jou lewe gedoen het. Miskien in jou man se lewe of jou vrou se lewe of jou kinders se lewens. Ek dink alles wat hier gebeur het is 'n wonderwerk. Ons argitek Etienne was so tydjie terug die ou wat die kerk geteken het was in hierdie week heel toevallig is hy in die dorp, ek dink was dinsdag gewees, en ons nou goeders gaan kyk, en hy kom terug kerk toe, en hy was laas hier gewees, ons die ander saal was, ons stap so deur die kerk gebou, en ek sê vir hom Etienne, so, net so baie dankie vir wat jy gedoen het, en dankie vir die ongelooflike spys wat jy geteken het, en ons staan in die welsynstoor, en hy staan so op die stadium, en hy sê, Marius, kan ek met jou eerlik wees? Ek sê vir hom, ja. Hy sê, jy weet, hierdie is 'n wonderwerk, ek sê vir hom, ja. Hy sê, jy weet, ek het gedink, daar's nie 'n freaking manier dat jylle hierdie plek gaan kom opsit. En ek sê vir hom, dis fine, daar's baie mense wat so gedink het, maar gelukkig het God 'n ander idee en 'n ander plan gehad. Jakobus sê het so, broers en susters, wanneer jylle deur allerlei beproewings beland, moet jylle eindelijk baie bly wees. Ons moet bly wees wanneer ons in beproewings beland, want in daai oomblikke kom God en hy maak jou sterk en hy maak jou so klein bietjie meer gesond en hy daag jou so klein bietjie uit binne in jou lewe. Hy laat jou groei. Die beproewings en wonderwerke, opofferings en wonderwerke laat jou groei. En as ek en jy dalk miskien ons lewens by 'n plek kan uitkom waar ons kan besef dat opofferings actually iets is wat vreugde losmaak in ons lewens, sal ons waarskynlik baie anders te kyk na ons lewe. Hoor die teksgedeelte, Johannes 1 vers 2 tot 4, hy sê, broers en susters, wanneer jy die allerlei beproevings beland, moet jy eindelijk baie bly wees. Jy weet mos, wanneer mense geloof getoets, die toets deurstaan, veroorsaak dit dat jy volhard. Jy moet echter end uit volhard. Dan sal jy die lewensdoel bereik en geestelik gesond wees en jy sal niks kortkom nie. Gou geheim van die lewe. Een geheim van die lewe wat ek my kinders probeer leer en met enige iemand wat bereid is om te luister. As jy jouself besig hou met jou lewensdoel, is daar geen groter vervulling wat jy in jou lewe kan kry nie. En jy kom niks kort nie. Dit beteken nie noodwendig
Ek bedoel daardie dat jy gaan skatryk word en steaks en sulke goed elke aand gaan eet nie. Dis nie wat ek bedoel nie. Maar wanneer jy jou lewensdoel uitleef, dan is dit wat jou in die binnenkant gejaag het, gedryf het, dit wat jou kop besig gehou het, die geraas wat jy gehoor het in jou lewe, raak weg. Ek probeer my kinders oor en oor hierdie te sê, dat jy, is baie belangriker, dat jy geniet wat jy doen, as jy nie geniet wat jy doen, vir een rand en cent waarde nie. Is baie belangriker, om jou passie en jou roeping uit te leef, as om een paar rand te kan kry. Iemand in die dag met jou gesprek en sê, maar Marius, wat sal jy doen as die kerk nie meer geld om jou te betaal nie? Sê ek wel, kan ek met jou my hart deel, my grootste droom is, ek wens ek in eendag in die posiesie wees, waar die kerk my nie betaal nie. Ek wens ek in eendag in die spasie wees, dat dit nie nodig is nie. Dit is een van my grootste drome, en van my is die grootste drome, dat ons hierdie kan doen, net vir die liefde van die saak. Ek het nog nie 'n dag in my lewe gewerk nie. Ek weet, julle dink net Sondag, maar alles ingetel, het ek nog nie 'n dag in my lewe gewerk nie. Want dit wat ek doen, is ek voorlief. Dis mense lewensdoel en die opofferings, alles het seer, bring het vir jou massiewe groot vreugde. Maar om 'n deelnemer te wees, moet jy besluit om die opofferings te maak. Een toeskouwer maak nie opofferings nie. Een toeskouwer lever kritiek. Hy hoef nooit saam nie, hy is nooit in die game nie, hy staan op die kant en hy skree net altyd. Maar wanneer kom by 'n deelnemer, maak opofferings. Nou, wat vra God van 'n deelnemer? Hy sê die volgende, hy sê Jakobus 1 vers 5, hy sê, vra vir God as dit nie vir jou duidelik is nie, so het gaan aan op die gedeelte, so wat vra jy vir God wat nie vir jou duidelik is nie, wat nie ook miskien vir jou duidelik is nie, wat is jou lewensdoel, hoekom is jy op die aarde geplaas, en hoekom op deze aarde noem jy hierdie plek jou geestelike tuiste, wat is jou lewensdoel, wat wil God deur jou laat gebeur, en hoe wil God jou gebruik, hy sê, hy sal eenvoudig daardie wysheid, die wysheid van wat hy wil hê jy moet doen, vir jou gee, vir jou wys, en jou nie verwy dat jy vra nie. Dan in Jakobus 1 vers 21 tot 22 sê het so, raak daarom ontslaaf van elke stikkie gemors en vuilheid wat in jou geestelike lewe mag toegroei of bederf. Hier is nogal een mooi woordjie, toegroei. Met ander woorde, dit is nie iets wat skielik gebeur nie. Jou geestelike lewe raak nie skielike gemors nie. Dit is iets wat selfs normaal toegroei. Elke dag een bykie hoor, bykie hoor, bykie hoor. As jy al een boom geplant het by jou huis, dan is nogal interessant. As jy vir 'n lang tyd weggegaan het, en jy kom terug, dan kan jy sien die boom het gegroei. As jy nie weggaan nie, dan lyk het of die boom nooit groei nie. Bietjie vir bietjie groei daar goed in ons lewens, en God sê, maar snar daar goed uit, en maak seker, het groei nie jou lewens, jou lewe toe nie. Jy wat sê, ek wil 'n deelnemer wees, hy sê, wees liewer gehoorsaam aan die boodskap van God, wat jylle goed ken. Daardie boodskap hou jylle soos 'n padkaart op die regte pad, en daardie pad sal jylle vir altyd by God uitbring. Doen wat God sê, daar wag 'n groot verrassing op jou, as jy maar net daar sit en luister en niks daaraan doen nie. Daar wag 'n groot verrassing vir ons, as ons die posisie inneem van 'n toeskouwer. Hy sê, jy dink dalk jy is mooi godsdienstig, maar eindelijk is jy besig om jouself lelik te kil. Vra vir God, wat wil hy hê, moet jy doen. En kyk uit wat God van jou vra. Kyk uit hoe praat hy met jou terug en wat hy van jou dalk miskien mag verwag in jou eie lewe. En hier is moeilik, Here, ek moet daai besluit neem en ek moet daai gesprek hê konstant in my lewe. Maar so ook jy. Elkeen van ons moet konstant vra, Here, wat wil u vir my hê? Wat wil u moet ek doen? Here, hoe wil u my gebruik en waar kan ek myself beskikbaar stel? Kan ek jou geheim vertel? Iets wat ek miskien nie weet nie. So mense praat baie keer en sê, maar Marius, dis sekere voorreg om in voltydse bediening te wees. Ek kom, ek help jou gou reg. Het jy geweet, dat elke liewe een van ons wat hier sit, elkeen, wat homself 'n disipel noem, elkeen wat sê hy is 'n deelnemer en nie 'n toeskouwer nie, is alreeds in voltydse bediening. My werk
is 'n predikant. My roeping is om liefde vir God en vir mense te wys om disippels te maak. En is jou nou ook. Dit is my voorreg om in 'n spasie te wees waar ek hierdie kan doen en my roeping uit te kan leef. Maar ek en jy moet mekaar baie duidelik verstaan hier vandag. Dat wanneer ek eendag voor God gaan staan en die Here vir my vra rondom wat ek gedoen het met my roeping, gaan het baie meer gaan rondom die groot opdrag en die groot kommissie. Dieselfde wat die Here vir jou gaan vra. Die Here gaan vir elkeen van julle wat hier sit vra, wat het jy gedoen met die voltydse bediening waarna ek jou toe geroep het? Kom ek help jou dalk miskien om dit anders te verduidelik. Om 'n disipel te wees is om voltyds in bediening te wees. Om agter Jesus aan te loop en 'n volgeling van hom te wees beteken hy werk deur jou en hy vloei deur jou en hy sit jou op plekke waar hy jou graag wil gebruik. Maar Marius, wat vra God van ons as kompas om te doen? Psalm 43, gemeente se visievers, laat hy jou lantern wees, laat hy jou kompas wees, laat hy jou padkaart wees, laat hy vir jou wys wat is die rigting wat jy moet inslaan. Jakobus, wat sê dat ek en jy kan vir God vra en hy sal vir ons sê, wat is die rigting wat ons moet inslaan? Wie is die een wat voorloop? Dis Jesus Christus. Wie is die een wat agter Jesus aanloop, elkeen van ons, as sy disippels? En wat is Jesus se groot opdrag aan ons elkeen om liefde vir mens te wees en lief vir God te wees, om te groei ons liefde vir God en mens. Die boodskapvertaling sê hy so, hy sê Jesus antwoord, bo na die lys staan, luister mooi, die Here onse God is die enigste Here wat daar is. Hier is belangrik, hy is die enigste Here wat daar is. Ek en jy is nie ons eie God nie, ek en jy is nie hoofkarakter nie, en daar is niemand en niks anders so belangrik soos hy nie. Hy gaan aan, hy sê, jy moet hom lief hê met alles wat jy is, en met alles wat jy het. Hierdie trek het ook miskien so klein bietjie makliker vir ons om te verstaan. Jy moet God lief hê met alles wat jy is, en met alles wat jy het, met ander woorde, niks wat jy is, en niks wat jy het, wanneer jy aan diens staan van God, behoort aan jou nie. Het behoort aan hom. Jou hele lewe, jou man, jou vrou, jou kinders, jou goeders, jou alles, jou gesondheid, jou vermoë, jou gawes, alles behoort aan God. En jy moet hom lief hê met alles wat jy het. Niks mag vir jou belangriker wees as hy nie. Hy sê, jy moet hom lief hê met alles wat jy het, is en alles wat jy het. Niks in jou lewe mag vir jou belangriker wees, so belangrik wees soos God. Niks mag vir jou so belangrik soos God wees nie. Maar langs hierdie opdrag staan die tweede een, jy moet ander lief hê asof hulle jouself is. Daar is nie 'n ander opdrag wat naby die twee kom nie. Liefde vir God en liefde vir mense. Hoekom maak jy opofferings? Omdat jy lief is. Hoekom druk jy deur die moeilike tye? Omdat jy lief is. Hoekom vat jy goed op die ken soms? Omdat jy lief is. God verwag van ons as kompas. Kompas is nie hierdie gebou nie. Kompas is almal wat hier is op die oomblik. As jy vandag hier opstaan en uitstap, stap kompas uit. As die tweede diens se mense inkom, stap kompas weer in. Kompas is nie hierdie nie. Hierdie is nie ons identiteit nie. Hierdie is net 'n tool wat die Here vir ons gegee het waar ons massief dankbaar is. Maar hierdie is kompas. Hierdie verjaar vandag en hierdie is vandag 10 jaar oud en God se tweede ding wat die Here ek glo op ons harte druk meer as ooit van tevore weer eens is hy het ons geroep as kompas om ligdraers te wees, om disipelmakers te wees, om werk vir God te doen en vir sy koninkryk. Dit was nog altyd doel gewees. Van die eerste vergadering af het ons die vraag gevra, wie van julle is bereid om saam met ons die stryd te stry, die opofferings te maak, die geveg te veg, sodat mense wat kerkloos is, mense wat uit 'n verhouding uit met Jesus is, mense wat nie in God glo nie, in 'n lewende verhouding met Jesus Christus te kom.
Jesus se groot kommissie vir elke lewe een van ons, gaan dan, maak al die nasies my disciples, doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, en leer hulle om alles te gehoorsaam wat ek aan julle opgedra het, en ek verseker julle, ek is vir altyd by julle, tot aan die einde van die wêreldgeskiedenis, niks het verander, in waarvoor God ons geroep het as kompas nie. Die vraag is, dalk miskien wat ek vir jou wil vra, wanneer laas het jy moeite gemaak om 'n disipelmaker te wees? Wanneer laas het jy iemand wie jy lanklaas by die kerk gesien het, gebel en gesê, kom ons drink koffie, hoe gaan het met jou, waar is jy, wat gaan aan in jou lewe? Julle, ek dink meer as ooit van tevore, moet jy die vraag vra, Here, wat wil u hê, moet ek in kompas doen vir u koninkryk? Here, wie wil u hê moet ek wees? Kom ons maak dit maklik. Wie gaan jy wees in kompas en God se koninkryk vir hom? Op ons 10de verjaarsdag wil ek vir jou dieselfde vraag vra wat ek in 2011 vir 30 mense gevra het. En ek het vir 30 mense gevra om ons te help om 'n kerk te bou. Wanneer ek hierdie woorde sê, het ek nooit gedink aan 'n fisiese gebou nie. Ek het gedink aan hierdie. Help ons om 'n kerk te bou vir God se koninkryk in die Vaaldriehoek. Want die behoefte is groot en die arbeiders is min. Na 10 jaar met daai 30 mense sit ons vandag hierso. Dan nou is daar nog 'n diens. Met 10 jaar jy het al die bedieninge gesien. Vrydag aande is al 300 jong mense wat hier by mekaar kom. Tieners, woensdae aande werk in die jeug, graad 7 skop hierdie komende week af, ek is so opgewonde daaroor, dit gaan amazing wees, hoe haar diens spesifiek vir hulle gaan wees, terwyl ons besig is, is vir ons juniors, hulle is besig, en hulle is besig om God te beleef, en te ervaar, op 'n vlak wat hulle verstaan, ons seniors, kinderkerk is besig om God te beleef, te ervaar, as die fasiliteite daar klaar is, op 'n sonoggend het ons 'n tienerdiens, spesiaal vir ons tieners, heel apart, imagine dit julle, dat na 10 jaar die Here ons gehelp het, om 1, 2, 3, 4, 5 dienste gelyktydig te kan hou en mense te bedien op hulle vlak. Maar ek wil jou vra vandag op die 10de verjaarsdag dat daar lê vir ons 'n interessante pad voor in die volgende 10 jaar. En ek wil vir jou vra of jy bereid sal wees om saam met ons kerk te bou. Sal jy bereid wees om saam met ons kerk te bou? Julle, ons is deur 'n tyd waar mense nuwe gewoontes aangeleer het. Waar vir my en jou broers en susters, mense wat deel is van ons eie huisgesin, weggeval het en weggeraak het. En verstaan my asseblief reg, dit gaan nie vir my oor of jy 10 mense of 100 mense of 20 mense sit nie. Ons verwagting was 500 gewees. So, ons is taamlik gecover. Waar het vir my gaan is, julle, daar's 'n behoefte in ons dorp. Daar's gebrokenheid en daar's stikkindheid en ons mense wat God nie ken en ons huwelike wat mekaar uitval en ons mense wat God nodig het en ons kinders wat nodig het dat hulle ouers God nodig het en ons tieners wat nodig het om besluit te neem binne lewens en 'n spasie in te kom van aanspreeklikheid en ons is in 'n dorp julle waar daar nog duisende mense Jesus Christus nog nie ken nie. En God roep elke liewe een van ons vandag soos ons hierso so sit om deel te vorm van die uitbreiding van sy koninkryk. So vandag, kompas, wil ek vir jou vra of jy bereid is om saam met my en Maritjie en die span 'n verskil te maak in die Vaaldriehoek. Om 'n Afrikaanse kerk te bou vir Afrikaans sprekende mense wat kerkloos geraak het, wat nodig het om te groei in hulle verhouding met Jesus, of wat Jesus dalk miskien glad nie eens ken nie. Dat ons hande sal uitsteek, dat ons sal besef dat alles wat hier is, en alles wie ons is, gaan eintlik nie oor ons nie. God het ons elkeen hier gesit vir 'n roeping, vir 'n doel.
Dis tyd dat ek en jy intentioneel raak met gesprekke en mense probeer in spasies kry waar Jesus kan beleef. Waar ons mense nooi en waar ons gesprekke voer met mense en sensitief is vir die Heilige Gees en sê, Here, gebruik my vir u werk. Daar waar jy gaan kom, gaan ek nooit kom nie. Die Here het jou daar voltyds in bediening gesit is die mense wie jy beweeg om 'n verskil te maak en God gaan elkeen van ons eendag gaan spreek hou vir daar waar ons geplaas het om vir hom te werk. So. Ek gaan hierdie diens ook miskien so klein bietjie afsluit. As jy gaan uitbeweeg en al mense by die deure wees vir die finansies gaan opneem en uit my hart uit so baie dankie vir elkeen van julle wat gee en elkeen van julle wat bydra en het moontlik gemaak het om hier te wees vandag. In ons gemeente is ons so plus minus op hierdie oomblik ek dink 29% mense wat deel is van ons gemeente wat bydra. En dankie vir elkeen van julle wat gee. En hierdie moontlik maak vir ons om hierdie te kan doen. En daar was interessante tye en daar was moeilike tye en daar was goeie tye. Ons is amper klaar aan die boupreek. Ek gaan vandag te veel daar praat nie. Ons is 95% klaar. Ons kort nog 'n hele paar rand om klaar te maak, maar dis nie waar vandag gaan nie. Vandag gaan vir my oor God en om vir hom dankie te sê. So as jy gaan uitbeweeg en jy wil offerande gee, daar gaan mense oral wees. Ek wil graag vanoggend wil ek my gesin oproep. Ek wil vra dat hulle hier by my kom staan. Iets wat ek vir my kinders baie keer sê, is onthou, julle het nooit die keuse gemaak om die sacrifice te betaal wat ons moet betaal nie. Manko het al baie keer vir my gesê dat hoekom kan ons nie 'n Ferrari koop nie? Sê ek vir ons sê, weet jy, die mense gaan van papa's kinders, ons kan nie 'n Ferrari koop nie. As ons hom koop, dan moet ons dit doen, dan moet ons nie 'n vakansiehuis koop, dan kan ons die Ferrari by die vakansiehuis los en daar rondry met hom, maar nie so baie in dorp nie. En hierdie twee, en Marix het massive baie sacrifices gemaak. En hulle is ook teen hulle wil, of dalk miskien teen hulle wil nie, maar teen hulle keuse, het hulle in 'n lewe ingekom wat hulle nie noodwendig gekies het nie. En baie keer is ek en Marix besig en hulle lewe word hier gedoen by die kerk. En hulle is besig om ook voltyds in ministerie te werk vir God in dieselfde sin wat elkeen van ons dit moet doen. Hulle is besig om opofferings te maak en dinge te doen vir 'n baie groter storie as hulle eie lewe. Wat ons graag wil doen as 'n familie vandag, wil ons voor julle heel eerstens net kom dankie sê vir God. En kom dankie sê vir al sy goedheid en al sy seën vir ons in ons lewe. Vir ons gesondheid, vir die veiligheid, vir sy beskerming, vir hierdie spasie. Maar dan wil ons ook so saam, as 'n gesin, wil vra dat jy langs mama daai kind sal staan. Wil ek vir jou vra dat jy so saam met ons as 'n gesin en as 'n familie, saam met ons die uitnodiging en die uitdaging sal aanvaar vandag om gebruik te word in God se koninkryk. So hulle twee kies kon nie daai keuse gemaak het nie. Ek het nie meer daai keuse vir hulle gemaak, maar jy sit vandag hier en jy kan self daai keuse maak. En as jy bereid is om saam met ons kerk te bou, as jy bereid is om saam met ons hart te werk, as jy bereid is om jou roeping te aanvaar om voltyds in sy bediening in te gaan, in geloof en gebruik te word deur God, wil ek jou graag vandag uitnooi om saam met my te staan. Moet asseblief nie verplig voel nie. Moenie, as jy nie bereid is nie, moet dit nie doen nie. Maar as jy voel, jy wil saam met ons in die roeping, in die doel wat die Here vir Kompas gegee het, in die valdriehoek, vir sy koninkryk om sy koninkryk uit te bou, wil ek vir jou vra, staan saam met my, staan saam met my gesin, en kom ons neem hierdie roeping aan. Asseblief nie verplig voel nie, as jy nie reg is hiervoor, moet dit nie doen nie. Nou kom ek sê jou wat. So December 2011 het 15 mense opgestaan. Ek dink ons is 'n klein bietjie meer as 15. Ek sien uit om te sien wat die Here deur elkeen van julle en deur ons gaan doen in die valdriehoek. Kom ek bid vir ons saam. Here, dit is so 'n groot voorreg om vandag hier te kan staan en wow, Here. So 10 jaar terug het daar 15 mense gestaan. En vandag staan daar honderde. En sê ons meld aan vir diens. Gebruik ons. Werk deur ons. Stuur ons.
En ek bid, Here, dat U deur die Gees elkeen wat hier staan vandag sal toerus, sal gereed maak. Dat U hulle sal stuur. Dat U vir hulle opoffering sal vra en dat U vir hulle lewensdoel sal wys en dat U vir hulle ook die vreugde van die opoffering sal openbaar, dat hulle wonderwerke sal sien. Here, ons bid vir gesprekke om plaas te vind, ons bid vir divine appointments, waar mense mekaar ontmoet en waar U ingryp en waar lewens verander, Here. Meer as ooit van tevore weet ek, Here, dat U ons nodig het, elkeen van ons, as Kompas gemeente, dat U hierdie kerk, hierdie mense, ons as 'n geloofsgemeenskap hier geplant het, om 'n ligbaken te wees in die valdreeuk, Here. Om 'n verskil te maak en mense te help om by U uit te kom. En elke liewe een van ons vandag staan, sê Here, ons wil saam met U kerk bou. Here, dankie. Dankie vir wat U vir ons gedoen het. En vandag meld ons elkeen aan en sê Here, wat kan ons vir U doen en vir U koninkryk doen? Gebruik ons en stuur ons in Jesus naam. Amen. En amen. Julle so baie dankie vir julle elke liewe een wat gekom het. En dankie dat julle bereid is om saam met ons kerk te bou vir die volgende 10 jaar. Ek sien uit om te sien wat vir ons inhou. Mag jy 'n ongelooflike dag hê. Asseblief kuier lekker saam. Daar's spook awesome vir die kinders, daar's koekies daarvoor. Vat vir jou, eet, drink, gesels, kuier. En onthou vanaand se lofprys en aanbiddings aand. Vanaand se lofprys en aanbiddings aand is net 'n spasie waar ons vir die Here gaan kom verheerlik en kom groot maak en kom dankie sê wat hy vir ons in ons lewens gedoen het. Bless jou, sien jou volgende week. Mooi bly. Dankie dat jy hier was. Van lucht in die duisternis is wie hier is.